Hallo julle, welkom terug na my YouTube channel. Ek is sorry, ek het nie ietsie gedoen oor 'n tydperk nie, maar ek kan nou vir julle hierdie sê, ek was by die see. As julle wil, kan julle gaan kyk op my TikTok channel. Dit is nie, dit is Ek sal vir julle 'n foto of 'n screenshot wys hoe lyk my channel. En ja, kyk net my baard. Groen mooi uit, nie? Ja, weet. En dan gaan ek vandag vir julle net 'n short, miskien 'n short, miskien 'n video, maar ek gaan deur al my channels gaan en julle moet vir my sê in die comments wat ek moet doen volgende vir my YouTube channel. En ja, kom ons begin net gou-gou baie mooi met my eerste amplifier in history, my eerste regte amplifier, as julle moet dit kan condest in julle brein in. Kom ons gaan. So ek het my eerste amplifier. Hoekom sê die kaart hierso? Two diamonds. Maar anyways, hierdie was my eerste regte amplifier. Ek het actually hom een keer geblaas. Een keer geblaas met twee van daai is nie met die speakers in, met die ou speakers in. Met full volume, soos in full volume, no bass en net by treble. Toe blaas hy. Miskien is dit die motherboard wat geblaas het of dis die coil self, maar die ding is, ek het hulle het vir my reggemaak vir free, want ek het vir hulle gescam, maar ek het net vir hulle gesê dit was 'n warm dag en toe gebeur dit en dit en dit, maar toe maak hulle dit vir my reg. En nou watch ek oor my amplifier en daar's 'n heat resistor hierso wat nou warm is, nou weet nie hoekom nie. As hy nie musiek speel nie, dan werk hierdie heater ding, dan maak hy warm. En ja, hy was 'n beast. Toe ek hom nadat ek hom gekry het, nadat ek hom blaas het, nadat hulle hom reg gekry het, toe kram, dan was dit my beste amplifier, my beste kleinste amplifier, want hy kan baie mooi hierdie ding beweeg. Hy kan baie mooi hierdie ding beweeg. Okay, die tweede amplifier wat ek gaan kry, wat ek het nou hierso. Kom ons beweeg net gou-gou hierdie weg. Wil julle 'n bietjie blackjack speel? Blackjack speel. Okay, so hier is my groot amplifier. Julle sou hom gesien het in my ander channel. Dit was met die N en met die amplifier wat so close was. Okay, dis die profile, ja. En ja, hierdie is 'n beast. Ek meen, hy kan miskien, hy kan daai twee en daai een saam control, miskien 50% volume en miskien oor die 50% volume en helfte van die bass, want as jy hom oor die helfte van die bass maak, hy 'n regtige nie shadow. Kyk vir die kamera seentjie. Kyk vir die kamera seentjie. Piep, piep, piep. Okay, maar anyways, kom ons praat net nog oor hierdie amplifier. Hy is 160 watt minimum. So ek het vir ChatGPT gevra om hom te minimum of na peak. Dit is hy na 200 tot 250. So dit is sy peak. En hier is baie controls. Julle kan sommer sien, hier is mic 1, mic 2. I know, ek weet nie wat's daai tipe lyn nie. Hierdie lyn. Weet nie wat's echo vir nie, want daar is 'n echo net hierso vir die mic. Maar ja, hier is die musiek controlling en hier is 'n tweede musiek controlling. So hierdie lyn, hierdie een lyn onder werk saam. En ek wil net sê, daar's twee volume focus, twee volume, twee bass, twee mids en twee trebles. Op dieselfde kant, behalwe 'n balancer, want hierdie is 'n balance tussen die channel A en channel B. Channel A en channel B is separate. Shallow, wat fout, seentjie? Ja, gaan slaap. Daar's niks fout nie, seentjie. Okay. So kom ons gaan aan met die speakers. Kom ek gaan aan met my beste klein speaker. Julle sal sê dis die BMW. Ja, dis die BMW. Hier is 'n 4-inch driver met 'n 1 inch, 'n half inch tweeter. Maar hierdie is 'n wag, kom ek 2 inch ding hierso en 'n halwe inch van 'n tweeter wat so wys na hierdie kant toe wys. En hier is ook 'n sub vir die box en hier is die port. Jy kan duidelik sien. Jy kan net daar binne sien. Ek weet nie of jy reg gaan sien nie, maar ja. Is 'n lekker tipe enclosure. Okay, kom ons gaan na die tweede beste. Nee, kom ons gaan na hierin toe. Hierna was die original box vir daai nou, maar die mooiste speaker het geblaas. Ja, en toe kry ek hierdie ene. By the way, ek het nie daai nou wat daarin. Ek het nie sulke ene geblaas wat hierin was nie. Ek sou nie dit gedoen het nie, maar ek het hier gekry van Great Value af. Dis R280, cheap as fuck. Hy is goeie quality. Hy het twee surrounds, dus 1 2 1 2. Hy het twee surround sounds en ja, kom ons gaan aan vir die KEF C55. Amper dieselfde soos daai nou, maar die KEF 55 hierin is nie daar nie, want my oom het hom geblaas. Maar hierin is nog so fuck. Hierin is nog steeds sharp. Ek het hom maar gemaak. Hy werk nog steeds sharp. Die tweeter is so powerful. Hy kan letterlik van 'n 1 myl radius kan jy hom lekker hoor. En ja, hier is seker 'n gaan check hierso. As hierdie beweeg, beweeg hierdie meer. As hierdie low frequency beweeg hierdie en daai op dieselfde tyd, maar seker op 45 45 45 dan beweeg hierdie meer as hierdie, want dis wind. Wat dis soos hierna as hy poeierstukkie soos foam hier so binnekant, dan maak hy seker hy doen meer, want dis mos die base van die projek van daai nou. Ja, kom ons gaan aan. So kom ek gaan aan met my tower speaker. Okay, hierdie tower speaker was 'n original. Jy kan seker kyk hier so is 'n KKK. Hierdie is nie die original speakers nie. Die original speakers was baie kleiner. Maar hulle het baie bass gemaak, maar die speakers wat Shadow. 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 Wat's fout, Pinky? Whatever. Okay, hierdie speakers is 'n DB Audio. Hulle is baie lekker. Hulle is 8 inch, hulle is 200 watts een. So ja, hulle is minimum dieselfde watts as daai, so ek gaan hierdie box aan daai nou hou, aan die groot ene koppel gehou word. Okay, en hierdie tweeter is amper geblaas. Dis dieselfde een as daai ene. Daai ene is baie kragvoller as daai ene. Shadow, wil jy uitgaan, seentjie? Wil jy uitgaan, seentjie? Dankie tog. Okay. So kom ons gaan aan. Hier is my car amplifier. Hier is die Pro Audio Bank. Hy is 2800 watt max power. Daar is sy nommer. 4 channel power amplifier, high power amplifier. Hy het twee channels. Hy het twee channels. Hy is 'n vier speakers kan jy daar opkoppel. Daar's waar jy moet die battery inplug. Okay, kom ons gaan aan. Hier is my Pioneer 10 inch, 10 inch, ook van 'n koelie af gekry. Sy box is baie mooi gemaak, soos ek gesê het altyd 1000 keer. Hy is die Champions Series, maar die ou tipe, maar hy speel nog steeds baie baie mooi. Kom ons gaan aan. Hier is my nuwe Pioneer Champion Series 12 inch en hy is 'n monster. Met hierdie tipe box in. Selfde grootte, maar net 'n bietjie hoër. Want as daai nou hierson was, sou hy nie gepas het nie. Hy sou oor hierdie lyn gewees het. Maar ja. Maar so ek dink ek is klaar met hierdie video. Dit stem net te lank wat ek net geyap het. Maar ja, nog een ding, volgende jaar. Jo, ek sweet. Check daar. Yes. Fucking sweet ek. Okay, maar volgende jaar, wow. Het ek nog net gesê volgende jaar? Hierdie jaar, want dis nou 2026, die 1 Januarie. Happy New Year asseblief. En ja, ek gaan ook 'n TikTok op my channel sit, TikTok. Ja, TikTok. En ek gaan daar ook sê om na my YouTube channel te kom, nou hier te kom. En dan gaan ek vir julle sê dat hierdie jaar die 9de Mei op 'n Saterdag gaan of op 'n Vrydag na skool gaan AJ by my kom kuier. Dan gaan hy oorslaap en dan Saterdag gaan ons gaan uit eet by Wimpy of ietsie. Ja, want dis my verjaarsdag. En dan in die middag, miskien 11 uur, 12 uur, dan gaan ons na Cash Crusaders toe. Dan gaan ons daai massive 4800 watt amp, R4800 amp gaan kry. Ek dink hy is around 2000 watts, want dis genoeg vir hierdie twee. Ek gaan net daai twee koppel op hom, want daai twee is monsters. En ja, julle moet nie dit mis nie, want ek en AJ gaan video's maak daai dag. So ja. Like en subscribe asseblief, julle. Ek's 'n small content creator. Ek wil net 'n paar views kry en 'n paar likes kry of iets soos dit, asseblief. Asseblief. Ek vra baie mooi. Ek vra baie mooi. What the hell? What the hell is hierdie? So anyways, peace, julle. Peace.